Goeiemôre Radio Fynbos luisteraars. Die woord vir oggend kom uit Deuteronomium 2 vers 31 en die Here het vir my gesê, kyk, ek begin om Sion en sy land aan jou oor te gee, begin om in besit te neem, om sy land in besit te neem. Nou in 'n paar verse terug lees ons hoe Sihon nie wou hê dat die volk Israel deur sy land trek nie, en hoe die Here Sion sy hart verhard het, toe Moses gehoor het wat agter die skerms gebeur het, dat die Here besig was om Sion en sy land oor te gee aan Moses hulle, dat hulle moet begin om dit in besit te neem. Tot dan moes hulle wag, en wag is nie maklik nie. En ons kan baie keer ongeduldig raak met self God se plan. En ons moet erken dat baie van ons probleme is, dat ons rusteloos is, en dit maak ons ook soms roekeloos haastig. Ons wag nie vir die vrug om ryp te raak nie, en groen vrugte gee mens baie koliek. Soms sal gebede wat beantwoord moet word op die regte tyd jare vat. En baie keer sal ons sê, ons wag vir die Here, maar baie keer dink ek eerder, wag God op ons. Ons moet mooi verstaan dat ons seëninge kan mis deur te veel te wag. Hoe kan ek te veel wag? Wanneer ek dink, dit is hoe God my gaan antwoord, en ek bly wag op hoe ek dink, en as hy my op 'n ander manier antwoord, as wat ek voorwag, dan kan dit gebeur, dat ek daardie seëninge mis. Hier moes Israel in geloof reeds in besit geneem het, wat God vir hulle wou gee. En as jy net verder lees, sal jy sien hoe God absoluut vir hierdie koning Sion, sy land en al sy mense en al sy besittings net aan Israel oorgegee het. So was baie aan Abraham beloof, maar hy sou nie een van hierdie beloftes in besit kon neem, as hy nie uit die land van die Galdeërs weggetrek het nie. As hy daar sou bly, sou hy nie kon kry wat God beloof het nie. Dit is baie keer wat met jou en my gebeur. Ons bly net so, amper kan ek sê, 'n hardkoppige geloof vashou, soos ek dink dit sal wees. En as dit anders uitdraai, hoe God anders beplan het, dan is dit vir ons moeilik om dit te kan verstaan of dit in besit te neem. En een iets moet ek en jy weet, dit gaan nooit op 'n skinkbord net so vinnig na ons toe kom nie. Dit gaan eers wees, net soos wat die vrug eers ryp moet wees, totdat ons daardie vrug kan eet. Die 10 belaatses moes eers vir die priester gaan wys het, dat hulle genees is. En op pad soontoe was hulle genees. Nou ons wil eers die genesing sien. En wat sou met hulle gebeur het, as hulle eers gewag het, dat die melaatsheid weggaan? Ek dink nie hulle sou dan die genesing kry, wat Jesus hulle reeds genees het nie. Ek en jy moet opstaan, nadat ons gebid het, en vat wat ons net voor ons gebid het, gelees het in God se woord. Dis hoekom jy woord lees, dis hoekom jy vanoggend hoor, dat God vir Moses en vir sy volk gesê het, neem Sion in besit. En na Sion was hulle gereed gewees, gereed gemaak om deur die Jordaan te gaan. Toe daar die Jordaan rivier voor hulle in volle vloed was, moes hulle God se woord kon vertrou, wat hy net vir hulle gesê het, loop in hierdie Jordaan in, terwyl julle oë op die ark gevestig is, die verbondsark, en dan sou daar die water pad gegee het. Of ons daar van nou of nie, sekere gevegte word aan ons toevertrou. En wanneer ons hierdie geveg ingaan, sal hy vir ons begin veg. Nie voor die tyd nie, as ons in hierdie geveg is. Romeine 8 vers 37 sê, ons is meer as oorwinnaars deur Christus Jesus wat ons die krag gee. Begin in besit neem
wat die Here beloof het. Jesus het vir jou en my beloof. Wanneer ons sy bloed drink en sy liggaam eet, sal ons die lewe hê. Nou voordat ek hierdie bloed van Jesus drink, kan ek myself ondersoek en myself vra, hoeveel van sy beloftes mis ek nie, omdat ek nog vashou aan wrokke, op my eie planne waar ek wil revenge, op my eie plek waar ek maar net aangaan my lewe soos ek aangaan, sonder om te vra, Here, vergewe my sonde. En dit is wat Jesus vir jou beloof het, dat wanneer ons sy bloed drink, ons vergewe, hy ons sal vergewe. Jesus het beloof, wanneer ons sy liggaam eet, sal daar deur sy wonde vir ons genesing kom. So hoe sien ek dit vanoggend? Ek sien dit, hoe vry ek kan wees as ek laat gaan. Ek sien dit, hoe genees ek kan wees as ek dit begin glo. Here, baie dankie dat ons in besit neem dit wat U vir ons beloof het. Help ons Heilige Gees om mooi te kan hoor wat het God vir ons beloof. Amen.